Hierdie is Landbou Weekblad se weervernoot video vir De Doorns. In kort, humiditeit bereik hoogtepunte teen 100%. Risiko vir swamdruk is hoog. Hier is die besonderhede. Sedert Januarie het ons 191 mm reën gehad, 97% meer as die 5-jaar gemiddelde. Groeigraad dae staan tot dusver op 1280. Dit is 68 graad dae laer as die 5-jaar gemiddelde. Die laagste temperatuur wat voorspel word, is 10 grade. Die hoogste is 20,7 grade. Die grootste dag tot nagwisseling is sowat 11 grade, matig en binne normale grense. Sowat 5,3 mm reën word die week verwag. Dit kan besproeiing aanvul, maar nie vervang nie. Die hele week is stil. Geen noemenswaardige winddae nie. Wind bly deurgaans onder 15 km/h. Let op windrigting, windvlae, temperatuur, humiditeit en delta T voor jy spuit. Verdamping is die hele week onder 2 mm. Oorbesproeiing in die soort toestande hou risiko in vir wortelsiektes. Humiditeit is meestal hoog en blaarnatheid gaan Dinsdag sterk wees. Dus is die kans vir swamdruk aansienlik. Onder die toestande kan swaminfeksies vinnig versprei op vatbare blokke. As jy een ding doen, oorweeg dit om voorkomende swamdoder vir die eerste droë, kalm oggend te skeduleer. Hierdie weerinligting is gebaseer op werklike data vanaf Metos-stasies. Die data word deur TerraClim skoongemaak en geverifieer. KI-interpretasies word deur grondwaarheidsdata onderlê, aangedryf deur Villa Crop Protection. Hierdie verslag is met die hulp van kunsmatige intelligensie gegenereer en is nie professionele advies nie. Gaan na weather.villacrop.co.za en kies die weerverslag vir jou streek.